In ons volgende blitsvinnige Blitsbrein Junior semifinaal het ons vir Almy van Hoërskool Swartkop. Ons het vir Joshua van Affies en ons het vir Henko van Pakketberg. Is omdat ek 'n meisie is. Lewendig te bly in die kompetisie. Ag, ja, ek het so getwyfel. Haha. Dis 'n baie strawwe kompetisie. Laat ek net sê. Tyd is net verstreke daarso. Glo my, jy moet inskakel. Dis Blitsbrein Junior, net hier op Via.